Klip word vertikaal opwaarts gegooi en keer na rukkie na die gooier se hand terug. Watter een van die volgende posisie teenoor tydgrafieke stel die beweging van die klip die beste voor? Die korrekte antwoord is C. Die klip begin en eindig by dieselfde punt, naamlik die gooier se hand. So die beginposisie en die eindposisie moet dieselfde wees. A is dus uit. Soos die klip opwaarts beweeg, neem die spoed af. Dit bereik 'n maksimum hoogte en beweeg weer terug teen 'n toenemende snelheid. Die snelhede op en af is dus nie konstant nie. Dit is nie reguit lyne nie. So B en D word ook uitgeskakel. So die korrekte antwoord is C, wat voorgestel word deur 'n omgekeerde parabool. Die klip begin in die hand. Dit word opwaarts gegooi. Die snelheid neem geleidelik af totdat die klip tot stilstand kom by die maksimum hoogte. Dan versnel die klip afwaarts tot by die oorspronklike posisie.